Dit is, met alle respek teenoor die jong man, dit is DA snert en ons is moeg daarvoor. Met alle respek, ek is moeg daarvoor. Die DA is 'n onbetroubare vennoot wat nie in koalisies glo nie. Jy het nou sy woorde gehoor. Die Vryheidsfront Plus is 'n minderheidsparty. Wat is die DA? Die DA in Suid-Afrika is 'n minderheidsparty, 20%, deel van die regering van nasionale eenheid. Maar jy sien, dit word nou baie gerieflik gehanteer op hierdie basis. Daar is 'n koalisieooreenkoms in plek. Ek was teenwoordig by al daardie goed. Met respek, jy was nie by een van daai goed gewees nie. As daar 'n probleem in 'n begroting is, dan is daar prosedures wat gevolg moet word om dit reg te stel. Die burgemeester is nie die sheriff wat op sy eie na die ANC toe gaan, hulle steun gaan kry en 'n deur gaan forceer nie. Wie is die burgemeester om te besluit wat is werkbaar en wat is nie werkbaar nie? Dis juist deel van 'n koalisie. Daar's geen probleem in wat die koalisies betref of wat ook al nie. Maar die DA moet begin besef dat koalisies beteken daar's 'n nuwe spel in Suid-Afrika waar jy ander mense moet akkommodeer. En gaan vat vir Oudtshoorn. Gaan kyk na die uitslag in 2021. Die DA is nie hierdie wonderlike groot party nie. Hy het 28% van die verteenwoordiging in die totale Oudtshoorn. Die ANC het 28% van die verteenwoordiging. Die Vryheidsfront het 12%. Niemand kan regeer op sy eie aangaan nie. Daarom was daar 'n koalisie nodig. Maar kon ek moet tog vra, het 'n burgemeester nie juis ook hierdie magte nie? Kan hy of sy nie besluit oor hierdie dinge wat jy nou sê Chris Mofeese nie oor kon besluit nie? Nee, hy is nie die DA se burgemeester nie, hy is die koalisie se burgemeester. Want jy sê hy is nie die sheriff nie, maar burgemeester is tog die naaste aan 'n sheriff wat 'n mens miskien kan kry. Dis presies hoekom daar moeilikheid kom waar die DA in beheer is. Nee, dit kan nie so werk nie. 'n Koalisie beteken jy moet ander mense se standpunte akkommodeer. Die DA sukkel verskriklik daarmee. Ons het hoe lank gesukkel om die DA te kry om op te hou praat van DA geleide koalisie. Daar bestaan nie sulke goed nie. Maar die DA kan nie die tree gee nie en dit is my probleem. As jy gaan kyk wat nou uitspeel op nasionale vlak met mevrou Zille, dis presies waar dit nou weer is. Ons sien dit mos nou wat gebeur het die afgelope tyd in die regering van nasionale eenheid. Kan nie so werk nie.